uit 'n ekonomiese oogpunt is dit vir ons baie belangrik om hierdie 'n sukses te maak. Hierdie boerdery van ons, dit is nie net vir onsself nie. Ons gee werk aan klomp arbeid in die area. Ons is afhanklik van mekaar hier, ons is afhanklik van die mense wat vir ons werk doen en waar ons kan werk skep. Is dit baie belangrik. So dis waarom ons wil hê dit moet regtig 'n sukses wees om die beste produkte kan lewer dat ons die optimale produksie kan kry en optimale pryse kan kry daar buite op die mark. En ek dink dis waar dit vir my baie belangrik is om saam met mense soos Win en Janema aan die pad te stap waar hulle werklik waar my regte advies gee en ons help om dit te kan bereik. Gerhard, hoe ver is jy van oes af? Yes. Wanneer as ek gou jou kan verduidelik, ons is nou so 5 weke van oes af, tussen 5 en 6 weke van oes datum af. Ons begin op die stadium ons rypheidstoetse doen. So eerste ding obviously wat ons na kyk is vruggrootte, baie belangrik vir ons. Dan as ons die vrug deursny. Gerhard, die vruggrootte, wat is jou mikpunt? Ja, so ons wil op gemiddeld wees van 90 plus sou die ideaal wees, maar enigiets van 75 gram af op is waar ons graag sal wil wees, maar 90 is die ideaal, 90 na 100 toe. So ons kyk daarna, dan sny ons vrug oop, want ons kyk dat sy saad begin kleur. En wat wel nou die laaste week aan die gang is, kan ons sien. So hy begin nou kleur van wit af, hy is nou besig om swart te gaan. So met oestyd moet al jou saad swart wees. En jou vrug se kleur moet mooi helder geel wees. Omdat hier nou die geel kiwi is. Dit kan ons ook sien, 'n week of wat terug was hy nog groen geweest en nou kan jy klaar sien hy begin so 'n bietjie verander. So dis twee van die belangrike goed. Dan toets ons vir suikers. Met ander woorde ons breeks en ons drukke op die vrug self en dan die vrug se droommassa wat baie belangrik is. Ons wil nie 'n droommassa minder as 16.5% hê nie en dit bepaal jou raklewe. So hoor jou droommassa is hoe langer gaan jou raklewe wees. Breeks en hoe hoog moet die suikers wees as jy Ja, so die ideaal is by oes is om bo 7.5% te hê, maar enigiets bo dit is goed. Want in die tyd wat die koper of die kliënt hom gaan eet, dan gaan hy hierso by 15, 16 plus wees, dan sy lekker is soet, ja. Dit lyk goed, die interne kwaliteit lyk mooi en die kleur lyk ook al baie goed te verander, ja. Kan sien die ding as aan hy gebeur. Ja. Om hierdie kiwivrugte te produseer, vat ons so 150-155 dae vanaf blom tot oestyd, wat 'n baie belangrike tyd is hierdie somer en waar ons probeer soveel as moontlik die regte advies inwin om die beste produkte kan lewer oor hierdie tydperk. Is Win en Janeman ons werklik waar baie gehelp het met hulle kennis en hulle produkte wat ons gebruik om baie goeie produkte kan lewer aan die mark. Oor die laaste 150 dae kan ek die vrug van hierdie verhouding sien.